Hallo maats. Vandag leer ons van Samson. Samson is baie sterk, maar hy maak nie goeie keuses nie. Hy hou daarvan om vir almal te wys hoe sterk hy is. Hy beklei selfs teen 'n leeu. Hy volg nie die reëls nie en eet slegte kos. Hy gee ook vir sy ma en pa daarvan. Samson is verlief op Delilah. Sy vyande betaal haar om hom te kil. Delilah smeek vir Samson om vir haar te sê hoekom hy so sterk is. Sy vra oor en oor wat sy geheim is. Op 'n dag maak Samson 'n baie verkeerde besluit en hy vertel vir Delilah sy groot geheim. Hy sê: "Dit is my lang hare wat my so sterk maak." Delilah doen 'n nare ding en knip Samson se hare terwyl hy slaap. Sy krag verdwyn onmiddellik en sy vyande vang hom. Gelukkig groei sy hare stadig terug en hy begin weer sterk word. Kom ons kyk na hierdie woorde. Samson, leeu, Delilah, geheim, hare, slaap, sterk. Bye maats, kom kuier weer by ons in Ligland.